baie wat gebeur vandag in die ateljee. Veral is daar baie musiek vandag en langs my, wat wie langs my staan hier so is Rachelle wat deel maak van die theaterstuk Silence of the Music. As ek dink aan Silence of the Music, dan dink ek Silence of the Land. Maar die twee het niks mekaar uit te waan nie. Nee, maar ons kry dit baie. Ja, hier gaan eintlik baie meer oor 'n liedjesverhaal en mooi musiek. Ja. En ek was hier volgende jy soundcheck, het jy, ek dink 'n top C gesing, so 2 oktawe bo middel C, nee. Ja. Even dog boy. So ek gaan nie verder aan gaan nie. Ons gaan 'n bietjie later saam met jou gesels of nou gaan eers 'n bietjie vir ons sing, nee. Baie dankie. Vat dit weg.